Goeiemôre, liewe vriende, en welkom. Ek is so dankbaar om vandag saam met julle te wees. Dit is altyd 'n voorreg om 'n paar oomblikke te neem om saam te kom en God se woord te deel. Vandag wil ek met julle praat oor iets wat ons almal raak. Die belofte dat wat God in ons lewens begin het, hy sal voltooi. Ons mag dalk soms twyfel of dit wat ons begin het ooit sal slaag. Maar ek wil jou herinner dat God nie net begin nie, maar hy sal elke deel van ons reis lei tot dit volbring is. Kom ons maak ons harte oop vir wat God vandag vir ons wil leer. Mag jy hierdie boodskap as 'n bron van hoop en krag beleef. Geliefdes, kom ons lees saam uit die boek van die Filippense, hoofstuk 1, vers 6, wat soos volg lees. Ek is ten volle daarvan oortuig dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal voltooi totdat die dag van Christus Jesus kom. Dit is die woord van God. En dit vat ons na ons tema vir die week, wat soos volg lees. Jy gaan dit maak. Jy gaan dit maak. Liewe vriende, ek wil julle graag herinner aan 'n kragtige waarheid. Jy gaan dit maak. Dit is nie net 'n leë belofte nie, maar goddelike waarheid wat ons in die skrif vind. In Filippense hoofstuk 1 vers 6 sê Paulus dat God wat 'n goeie werk in jou begin het, dit sal voltooi. Wat God begin het, sal hy nie net verlaat nie. Hy sal dit tot volmaaktheid bring. Dit maak nie saak hoe ver dit lyk nie, of hoe onmoontlik dit mag voel nie. God is besig om iets wonderliks in jou lewe te bou. Daar is dikwels tye wanneer ons twyfel of ons die doelwitte wat ons in ons harte dra, gaan bereik. Miskien voel dit of jy nie verder kan beweeg nie, of dat jou drome onbereikbaar is. Maar ek wil jou herinner vanoggend om nie net op jou eie krag te vertrou nie, maar op God se belofte en te vertrou. Hy het nie net begin nie. Hy is besig om jou op 'n pad te lei wat jou na die voltooiing van jou bestemming sal bring. Geliefdes, wat kan ons hieruit leer? Moet nie moed opgee nie. Selfs as jy struikel, wees verseker dat God nie moeg is om jou te lei nie. Hy begin wat hy begin het, en hy sal dit volbring. Vertrou op die proses. Die reis na jou doel kan dalk nie altyd glad wees nie, maar God is besig om jou te vorm. Hy weet wat jy nodig. Hy weet wat jy eintlik nodig het om te groei en jou volle potensiaal te bereik. Laastens, God is in beheer. Wat jy ook al mag ervaar, onthou dat God in beheer is van jou lewe. Wat hy begin het, sal nie net op die pad val nie. Hy sal jou help om aan die ander kant sterker en beter uit te kom. Geliefdes, ek wil jou vandag aanmoedig om vas te hou aan die geloof en nie op te gee nie. Jy mag dit maak. Jy gaan dit maak, want God het nie net begin nie, maar sal jou help om die werk wat hy in jou begin het, tot 'n voltooide werk te bring. Mag jy hierdie week volle vertrou en hoop beweeg, wetende dat die beste nog kom. Kom ons bid saam aan die einde van ons motivering vir die week. Vader, ons dank U vir die belofte wat U in ons lewens gemaak het. U het iets wonderliks in ons begin. En ons vertrou daarop dat U dit sal voltooi. Help ons om nie moed op te gooi nie, maar om op U tyd en planne te wag. Mag ons in elke omstandigheid U liefde en leiding ervaar. In Jesus se naam ons bid. Amen.